Bedsieber seëningsvideo's vir prinsessies wat TLC benodig, week 21. God is die God van tweede kansse. Hierdie storie het my vriendin verlede jaar met my gedeel. Sy was besig om 'n werkswinkel te reël waar sy mos kos voorsien het vir die gaste. Sy het die eerste keer die special gesien op die hoenderfillet, maar het nie na die Heilige Gees geluister om die fillets te koop op spesiale aanbod nie. Weke voor die funksie het sy begin rondshop vir die fillets, maar dit was alles peperduur. Sy het daar gebid, om verskoning gevra omdat sy nie die eerste ronde geluister het en gehoorsaam was om die fillets te koop vir die Heilige Gees nie. Die volgende dag toe vind sy die chicken fillets weer eens op dieselfde special, ook weer by na die helfte van die prys. Mag God ook vir jou sulke tweede kansse gee om die dinge wat jy gemis het van die eerste ronde weer op te vang. Daar is hierdie belofte in Hooglied, een van my gunsteling boeke in die Bybel, wat sê dat God is soos die appelbome in die veld, meer as enige ander boom. Efesiërs 3 vers 20 beloof dit ook, dat ons sal meer kry as dit waarvoor ons bid of voor kan hoop. Hoe meer ons dinge voor God se voete gaan neerplaas, hoe meer ons probleme vir hom surrender, hoe meer wil hy ons help. Ek het 2 jaar terug deur 'n storm gewerk en besluit ek wil dit nie meer alleen doen. Ek het na een van my vriendinne gegaan om vir haar te vra vir raad. Sy en haar man het my sommer onthaal vir die lekkerste hoendersnitsels en sy het vir my baie goeie raad gegee. So dit was die appelboom onder die gewone bome oomblik, en Efesiërs 3 vers 20 tipe van oomblik. Dis my gebed en my seëning en my wens vir jou vir hierdie week. Mag jy ook so 'n chicken snitsel oomblik kry waar God vir jou meer doen as dit waarvoor jy hoop. Crammed up. Ek wil graag hê dat jy moet daagliks sien dat God kom staan elke dag so voor jou, met so 'n hele krat vol lekkerte waarmee hy jou wil bederf. Mag God jou oë ook net aanraak om al die lekkerte te sien voor jou wat hy so graag vir jou wil gee. Mag jy daagliks super bederf word, sodat jy net weer voel soos God se witbroodjie. Dat jy ook die mooi en die lekkerte in die dinge kan in die lewe kan waardeer. So dalk is dit 'n mooi sonsondergang, dalk is dit 'n mooi liedjie, of 'n voeltjie wat vir jou kom sing, maar mag jy daagliks so die mooi dinge in die lewe raak sien. Mag jy ook verder daagliks die opbrengste sien wat jy doen. Ek het hierdie seëningsvideo's begin skryf in Desember vakansie. Gedurende die tyd was dit ook die Kersfeesviering met my familie. Selfs die tyd was al reeds super geseend geweest vir die familie. Alhoewel Kersfees gewoonlik 'n treasure cooker is vir emosies, was hierdie tydperk al reeds baie geseend en vreugdevol geweest. So dis ook my gebed vir jou. Wanneer jy stilte tyd het, wanneer jy bid vir 'n deurbraak of vir iemand anders bid, mag dit ook soos hierdie seëningsvideo journey wees wat ek gehad het. Mag jy sommer dadelik vinnig die cheetah tipe belonings vir jou moeite sien. Create adventures for yourself. Mag God ons daagliks leer om klein avonture vir onsself te skep. Dinge waarna ons kan uitsien en weer eens opgewonde kan raak. Ek geniet hierdie klip vanuit SITC so baie. Hoe sy klein avonture vir haarself maak net om die lewe ten volle te geniet. Mag jy ook so leer om klein avonture vir jouself te maak om die beauty weer eens raak te sien in die wêreld. Mag jy 'n geseënde week hê. When you are single and live in New York, there is no end to the ways to fill your days. Museums, parks, theaters, concert halls, nightclubs, and countless restaurants. But one of the most amazing things about living in a city like New York is that any night of the week, you can go to Paris. Joy for two, for one. Enjoy the show. Thank you. It was one of those perfect New York nights.